van Karen Beef in Heidelberg tot Scottburg. Nege dae. Totale kilometers 911. Km van Singeltrek. Joburg to Sea, 22 tot 30 April 2022. Gerard, Anna Maria, wow, wat kan een mens sê? Oor die 900 kilos, 9 dae, wind, weer, reen, modder, bulte op, berge af, single tracks, ongelooflik. Well done. Ek kan nie glo julle dit reg gekry nie. Ek weet dit was nie maklik. Daar was baie dae wat julle wou opgee, maar regtig ongelooflik. Well done. Dankie vir wat julle gedoen het vir Roadtrip 24/7. En die Roadtrip span waardeer dit ongelooflik baie. Dankie dat julle die moeite gedoen het. Ek weet dat ure en dae se tyd ingegaan, energie ingegaan wat jy op hy saal gesit het en net gesê het, ons gaan dit klaarmaak van na sy eindstreep. Baie dankie. Mag julle genuen geseën word soos wat julle ander mense seën en mag julle ongelooflik lekker is. Ons hier by Roadtrip 247 stuur daagliks vir meer as 20,000 kids reg oor Suid-Afrika geestelike badkos. Baie dankie aan Gerard en Anna Maria wat die Joburg to Sea vir ons getrap het. Asook elke liewe donateur vir julle bydrae. Julle maak soveel deure vir ons oop. Baie dankie.